Hallo, ek is Ronel Besuidenhout. Jy luister na 'n voorlesing van Lig in die Winter. Vandag is die 7de dagstuk. Die tema Trirad vorentoe. En ons teksgedeelte kom uit Klaagliedere 3 vers 21. Dit sal ek ter harte neem. Daarom sal ek bly hoop. Môre is 'n geheim. Soms vol opwindende verwagting, maar soms vol vrees, asof niks goeds ooit weer sal gebeur nie. Jeremia verstaan. Hy skryf hierdie woorde terwyl Jerusalem in pyn lê. Daar is geen teken van herstel nie en geen onmiddellike uitkoms nie. Alles wat een seker gevoel het, lê in skerwe rondom hom. Tog sê hy, dit sal ek ter harte neem. Dis 'n merkwaardige sin. Jeremia ontdek dat hoop nie altyd spontaan opkom nie. Soms is hoop 'n besluit. Soms moet ons doelbewus onthou wat ons andersins sou vergeet. Ons geheue is daarom deel van ons geloof. Bybelverhale word oorvertel omdat ons so maklik vergeet. Israel bou klipstapels om gebeure te onthou. Feeste herontdek ou hoogtepunte. Ouer geslagte vertel stories aan die jonges. Nie omdat hulle in die verlede leef nie, maar omdat herinneringe geloof voed. Gaan kyk maar Josua 4 vers 6 en 7. Wanneer hoop swak word, lees Klaagliedere 3 vers 21 en vra jouself, wat weet ek van God se getrouheid gister en eergister wat my huidige omstandighede nie kan uitwis nie? Ek moedig jou aan om die Bybelstudie gedeelte te doen wat in die teks is, maar andersins wil ek jou ook vra, watter waarheid oor God het die lewe jou geleer wat geen moeilike omstandighede ooit van jou kan wegneem nie? Ek sal graag saam met jou wil bid. Here, wanneer hoop flou word, help my om te onthou. Herinner my aan die vele maniere waarop U my reeds gedra het. Help my om vas te hou aan wat ek van U weet, selfs wanneer ek nie kan sien wat voorlê nie. Amen. Mag jou dag vir jou mooi wees. Tot môre.